Dit is maandagmiddag die 22ste Julie. Goeiemiddag, ek glo jy het 'n lekker naweek gehad. Ek gaan aan met die voorlesing van my boek Bonjour Boervrou by hoofstuk 5. Ons is op pad plaas toe. Dit is 'n lang en lelike grondpad. Ons skit, nee, ons ruk. Die natuur is baie mooi, maar oorweldigend en wild. Die grond is rooi-bruin en die plante weerskante van die pad is dieselfde rooi-bruin kleur van al die stof wat deur daaglikse verbygaande voertuie opgeskop word. Daar bly mense in hutte teen die pad. Hulle skoon wasgoed hang voor hulle blyplek. Hoe kry hulle dit so wit, wonder ek? Wel, hulle het seker heeldag tyd om te was, want hier is nie veel om te doen nie. Rooi stof staan in die lug agter ons soos ons vorder. Byna 'n uur en 'n half later, iewers op 'n stadium, moet ons regs draai. Vreemde tipe bordjies met name op dui die rigting aan. Daar staan niks bekends nie, maar dis hier waar ons moet afdraai. Ons ry reguit na 'n kop toe, swaai dan regs en dan is ons aan die voet van die koppie. Die pad lei ons in die kronkelpad wat half om en dan deur die kop gaan. Skielik is daar 'n kloof en 'n paadjie en die paadjie is baie smal. Ons ry versigtig, stadiger en die diesel engine dreun sterk maar geduldig, soos ons weg vind. Dis 'n 2-spoor paadjie met skerp draaie en 'n loodreg afgrond aan ons regterkant. Ons skenier om die draai. In die kloof hier langs ons groei massiewe bome, onder andere piesangbome waarvan ons net die toppe kan sien. Groot is die verligting toe ons deur die kloof is en weer op 'n meer gelyke en breër pad kom. Ons ry deur 'n village. Klein kindertjies met verslete klere aan, maar lagend en baie vrolik waai vir ons dat jy net wit tuintjies sien. Hoenders hardloop rond en hier en daar is 'n vark en daar is ook 'n snaakse soort makboksoort. Dit is die stad aan die voet van die heuwel waar ons nuwe tuiste is, Malolo, die gesamentlike opstal en grond van die Suid-Afrikaanse boere. Ons draai weer na regs en hierdie keer is dit 'n lelike steilte. Ons klim die hoogtetjie uit en toe ons bo kom, maak vervalle huise weerskante hulle verskyning. Mens kan sien dit staan al jare so en dat dit eens op 'n tyd lyks was. Volgens Kongolese belanghebbendes het Franse boere uit Europa in die 1950s na die Tweede Wêreldoorlog hulle hier kom vestig. Hulle het later tydens die Kongolese revolusie in die 1960s onttrek en die huise net so gelos. Nou behoort hierdie vervalle huise aan bosbouery en dis deur hulle aan die Suid-Afrikaners beskikbaar gestel. Wynand beduie na links. Hier kom Gavin. Hallo Gavin. En ons almal waai. Hy kom vriendelik nader gestap en kom groet die nuutste aankomelinge. Ons trek weer weg om by ons huis uit te kom, toe ons wit Jack Russell Mila sterk swaaiend aangehardloop kom. Sy is baie bly om ons te sien en sy het al die pad van Pretoria af saam met die konvooi gekom. Die emosie in my neus brand, of die emosie brand in my neus en dan is dit amper 'n traan van blydskap om ons hond weer te sien. Ek en die kinders is uit ons velle. Rasha, ons swart Jack Russell worshond kruising, kom ook nader en almal is weer bymekaar, gesin en honde en al. Ons hou stil voor nog 'n groot vervalle huis, die laaste een van 7 huise op die langwerpige heuwel. Langs die huis staan 2 splinternuwe robuuste tente opgeslaan, wat Wynand spesiaal vir die Kongo aangeskaf het. Ons kampskadinette is rondom gespan. Ons het dit laas Desember in Swakopmund gebruik tydens ons vakansie in die karavaanpark. Die kersboom staan met flitsende liggies en al. Ons king-size bed is netjies opgemaak met ons bedkassies aan weerskante, net soos wat dit in Pretoria gestaan het. Die kinders se enkelbeddens en boekrak is in die tweede tent. Wynand het moeite gedoen om alles in te rig en gereed te kry vir ons aankoms. Japie en Lea kom ook aan. Hulle het kom groet. Daai twintjies van jou gaan nie so skoon bly nie, sê Lea lagend en beduie na haar voete. Die stof en modder en sy sug en skud haar kop. Die vragmotors staan halfpad uitgepak. Almal se aardse besittings word uitgesorteer en ingedra, het sy in 'n vervalle huis, tent of karavaan.
Hoe trek 'n mens by 'n tent of 'n vervalle huis in? Ek wil eers die huis skoonmaak, verf en inrig, voordat ons al die bokse uitpak. Salig onbewus dat hier nie sulke gerief bestaan nie. Terwyl al die gewerskaf aan die gang is, grawe 'n paar plaaslike mense wat reeds deur die boere in diens geneem is, slote vir riool en gate vir pale om kragkabels te span. Dit gaan bedrywig van vroegoggend tot laat aand. Prioriteite van spoeltoilette, 'n kombuis en warmlopende water skree almal tegelyk vir aandag. Een ding op 'n slag. Elke denkbare ding wat nodig is om te leef, het saamgekom op die konvooi. Pype, hamers, skroewe, drade, toue, grawe, pikke, kruiwaans, alle forme van gereedskap, huisinhoud. Alles. Hoofstuk 6, Malolo, die begin. Gideon het op die pad van Suid-Afrika na die beloofde land homself geleer Frans praat, met oorfone en 'n iPod, iets soos French for Dummies. Nie lank nie of Emmy tel ook die woorde op. Die Kongolese werk hard om die slote klaar te grawe en aan die einde van elke dag, wanneer dit tyd raak om die dag se werk af te sluit, sê Gideon, departeer vir die werkers en dit beteken gaan nou of loop nou. Kort voorlangs sê Emmy vir ons departeer wanneer iets hom nie pas nie. Die plaaslike bevolking het nog nooit in hulle lewens vir iemand gewerk of geld verdien nie. Hulle oorleef deur middel van ruilhandel, kleinboerdery en uit die natuur. Daar moes vir hulle geleer word om soggens 'n bepaalde tyd by die werk te wees en aan die einde van die dag huis toe te gaan en om dit weer die volgende dag te herhaal. Dit is 'n vreemde konsep vir hulle en daar lê dus nog 'n lang pad voor om vir hulle alles van ons westerse manier te leer. Taal, grens en al. Die eerste ruk is 'n hengse aanpassing. Die veld moet ontbos word sodat die boere gereed sal wees teen planttyd. Dit is 'n enorme taak. The land given to the South Africans is the way Noah left it, is die subopskrif van 'n artikel in die Farmers Weekly oor die poging. Die ontbossing neem 'n hele paar weke. Die trekkers kry swaar. Die groot trekkers wat in Pretoria so indrukwekkend gelyk het, verdwyn hier in die veld. Met tye loop die gemoedere hoog. Die manne werk hard en die omstandighede is uiters ongemaklik. Een na die ander kry malaria, maar almal word gelukkig suksesvol behandel met die nodige medikasie. Niemand van ons het al 'n kombuis wat funksioneer nie. Miskien 'n gasbottel of 2, 'n braai en 'n kamptafel en stoele, maar dis al. 'n Opslaan wasbak vir skottelgoed was. Ons het 'n gasbottel met 1 plaat. Eers kook ek aardappels, dan die rys en daarna die frikadelle in 'n pan. Teen die tyd wat ons opskep, maak ons gou weer om die beurt alles warm. Ons maak beurte om te gaan water haal. Elke huishouding of individu het 2 of 3 groot waterkanne. En vandag is dit ons beurt. Ons gaan by elkeen se blyplek aan en laai hulle waterkanne agter op die cruiser en daar sit ons af na die rivier. Styl walle, ongerepte natuur en wild. Wynand gly teen die wal af met 'n kan. Hy vul dit so vol as moontlik op en nou moet die swaar kan weer terug bakkie toe. Die volgende een moet kom om ook volgemaak te word. Daar lê 'n boomstomp dwars oor die stroom en Emmy klouter daarop. Hy gaan tot in die middel van die stomp en kyk hoe Wynand die kanne volmaak. Die werkers laai die vol waterkanne een vir een agter op die bakkie en ons is gereed om almal se water te gaan aflewer. Die bakkie se engine dreun toe ons die steilte weer uitklim. Pap nat gesweet, gee ons almal se water vir hulle af. Nou het ons 'n berg skottelgoed wat gewas moet word, die kinders moet bad en ons wil stort. Ons het 3 25 liter kanner water. 'n Kongolese vrou het haar hulp ook kom aanbied en sy sit op haar hurke en skottelgoed was. Die staander vir die opwasbak het in gisteraand se storm gebreek. Ek leen 'n groot plastiekbak by Lia. Sy het dit eintlik gebring vir haar wasgoed en dit toe vir my aangebied as 'n bad vir Emmy en Bia Marie. Wynand maak genoeg warm water en die kinders kan inklim. En net daar op die rou grond, in die rou grond op die grond. Soos wat hulle spat en speel, kom daar paddas agter die plasse aan.
Ek het nooit gedink ek sal hierdie grillerige goed kan gewoond raak nie, maar ek het. Die kinders is so vuil, gaan ek hulle ooit skoon kry en skoon hou? 'n Mens het baie water nodig om hare te was. Ons kosbare water hou nie lank nie. Ons leer vinnig om kort paaie te vat. Dis dan wanneer mens besef hoe min jy eintlik kan klaarkom. Die kinders se neusgate is swart kringetjies van stof en in elke vou op hulle liggaampies is dit pikswart. Wanneer ek hulle kele skoonvee met die spons, sê ek, kyk vir die maan, en wanneer ek hulle nekkies agter was, sê ek, kyk vir die paddas. En so kom hulle skoner as wat hulle was. Kort voor lank besef ek sal moet aanvaar dat hulle semi-skoon is en sal wees, want skoon bly is eenvoudig onmoontlik. As gevolg van die humiditeit klou die stof aan alles, aan jou vel, jou hare, beddegoed, klere, handdoeke, you name it. Dan sak daar reën uit. Ons sit op die stoep van die huis. Nou moet ons hardloop om die tente wat net langs die huis staan se vensters een te gaan afrol. Bea weier om neergesit te word, dus is sy op my heup in die reën. Ons maak die vensters toe, en nou is dit so warm in die tent dat jy omtrent nie kan asemhaal nie. Ons was goed. Ek beduie vir Suur in my beste gebaretaal om die wasgoed te gaan afhaal. Suur is die naam van die Kongolese vrou wat ons gehelp het, of Suur. Ja. Ek kan op haar gesig sien, sy dink dis onnodig, maar ek dring aan. Paar minute later stop die reën. Die son skyn weer helder en die strale bak op die modderplasse. Nou moet ons weer al die tentvensters oprol met Bea Marie op my heup. Weer die wasgoed op die draad gaan hang. Dit is die Kongo. 3 grade suid van die ewenaar. Een oomblik reën dit katte en honde en die volgende oomblik bak die son. Onmiddellik bewus van die hitte en so word ek elke oggend wakker. Mens voel jou eie liggaamshitte teen die matras. Dan is daar 'n voeltjie wat klink soos 'n Piet my vrou, maar 'n vals een. 'n sad een, omtrent soos hoe ek voel. Elke oggend se besef dat ons in die middel van nêrens is. Ver van bekendes, geliefdes, winkels en ons ondersteuningsbasis. Dan staan ek op en maak die bed op. Dit voel of daar vliee op my loop, maar dit is sweetdruppels. Wynand is al voor sonop uit lande toe. Wanneer ek die bakkie se engine hoor, is ek so bly, want dan kom hy gou 'n koffiebreek vat voor die werk vir die dag aangaan. Die kinders kom ook warm geslaap een uit hulle tent. Ek sit vir hulle die klein TV aan met dieselfde DVD wat hulle elke oggend kyk. En hulle is tevrede. Hoe ervaar die kinders dit, vra Dion. 'n oomblik weet ek nie eintlik wat om te antwoord nie. Hulle gaan mos maar waar pappa en mamma gaan en solank hulle eet en versorg is hulle mos fyn, sê ek, maar ek wonder daaroor. Ek kry die kinders jammer dat ons hulle na sulke omstandighede gebring het. Almal sê dat dit 'n voorreg en 'n ervaring vir hulle is, maar ek sukkel om dit so te sien. Ek sal veel eerder in my gewone motor op teerpaaie ry, skool toe en werk toe en 'n gewone werk doen. Onder een dak leef, skoon vloere en matte, 'n bad met warmlopende water en ligskakelaars en 24 uur krag. Dit was natuurlik lank voor beerdkrag. Die gedagte hieraan maak my moedeloos vir die realiteit van die dag wat voorlê. Kort voor lank loop die kragopwekker en het ons lopende water. Soos hulle sê, 'n mens waardeer eers iets wanneer jy dit nie meer het nie. Daar is doodse stilte. Die boere is in die veld. Ek is besig om goed in die tent bymekaar te kry wat moet oorskuif na die huis toe ek vir Emmie hysteries hoor skree. Ek haas my by die tent uit. Emmie se gesiggie is vol bloed. Hy probeer deur die snikke verduidelik wat gebeur het. Die noodhulptas, waar is dit? In die cruiser. En Wynand is daarmee in die veld. Wat nou? Ek moet die bloed stop. Emmie hou aan skree. Ek probeer enige iemand op die 2-rigting radio's in die hande kry, maar daar is geen reaksie nie. Die radio's is buite opvangafstand. Ek tel vir Emmie en Bea op en stap na tannie Trudy toe, wie se bouvallige blyplek so 400 meter weg is. Ek stap met die 2 hewige gewiggies in my arms verby Dion se motorfiets, wat voor die huis geparkeer was,
maar wat nou op sy sy in die stof lê. Toe verstaan ek. Emje en sy Kongolese maatjie het op die fiets geklouter, toe val die fiets om en Emje se kop het die lae muurtjie getref. Tannie Trudy se stem is vriendelik. Wat het gebeur, grootseun? En sy bied 'n glas koel aanmaakkoeldrank aan. Emje is dadelik kalmer en Bea-Marie is sommer tuis. Al Tannie Trudy hulle se goed is mooi netjies uitgepak en dit lyk soos 'n regte leefarea. Georden. Nie soos by ons waar alles net op staaltafels uitgepak staan nie. Daardie bietjie orde en kalmte laat my ook sommer beter voel. Tannie Trudy bring watte en antiseptiese middel en maak die wond teen Emje se kop skoon. Sy en oom Hannes was al voorheen in die Kongo, juis om te boer. Hulle het voorbereid gekom en hulle het maande lank goed bymekaar gemaak en gepak. Mens kan dit sien, want hulle is tuis en gemaklik. Nou wil ek ons trek van die tent na die huis klaar kry en ook so lekker inrig. Die ontbossing vorder. Die boere is moeg van die harde arbeid in hierdie onbekende drukkende hitte. Die taalgrens is ook 'n groot frustrasie en daar is spanning en die manne verskil met mekaar oor hoe dit gedoen moet word. 'n Haan kraai mos koning op sy eie mishoop en hierdie hane is nie bang om te sê wat hulle van mekaar dink nie. En gou is daar verdeeldheid. Ons het verwag 'n groepie Suid-Afrikaners met dieselfde doel in 'n vreemde land sal mekaar bystaan en ondersteun. Toe gebeur die teenoorgestelde. Ons het gedink ons grootste bedreiging gaan malaria en swak infrastruktuur wees, maar sommige van die boere is onmoontlik om mee saam te werk. Daar is vir ons veel meer om oor te bekommer. Die hoofman van die area kom verwelkom ons en in sy hande is 'n soort van 'n hok, netjies handgemaak en bestaande uit slap takke en blare. Binne-in is 4 lewendige hoenders en elk aan 'n poot en aan die hok vasgebind. 'n klein begin vir 'n hoenderboerdery. Daarmee saam 'n tros van seker 120 groen piesangs en 'n groot sak avokadopere. 'n Ander groep mense het hulle gasvryheid kom bewys met 'n lewendige skaap. Ons sit die hoendertjies tydelik in die oop sleepwa waarmee Wynand al ons besittings Kongo toe vervoer het. Die sleepwa het 'n hoë raamwerk en dus dien dit as goeie tydelike hok vir die hoenders. Maar skaars 'n halfuur later spring Mila in die hok en byt al 4 hoenders dood. Klein begin hoenderboerdery daarmee heen. Hoofstuk 7: Inkopies in Dolisie. Ons leer die dorp ken om uit te vind waar ons vleis, droë produkte en skoonmaakmiddels kan koop. Diesel aanvul en so aan. Beesvleis is beef genoem in Frans en dit kos 25.000 CFA of die R400 vir 'n gevriesde blok van omtrent 15 kg. Niemand weet presies wat se snitte of dele van die dier binne-in is nie, maar daar staan op die karton, dis waterbuffel uit Indië. Daar is heel gevriesde hoenders vanaf Frankryk en aardappels ingevoer vanuit Holland. Wynand het die inisiatief geneem om 'n kroeg en kombuis op die plaas te begin om die boere wat sou belangstel te akkommodeer. 'n Koue bier en etes, ontbyt, middag en aandete op bestelling. Vroegoggend, wanneer die bakkies se engines lawaai soos die manne op pad is lande toe, kom loer hulle vinnig in om aandete te boek en gou koffie te drink voordat hulle aan die gang kom. Ons berei die etes voor en wanneer die boere terugkom na 'n dag se harde werk, weet hulle daar is 'n bord kos gereed. Ons het intussen buffet opskepbakke, tafels en stoele in Pointe-Noire aangekoop, so dit is baie om te hanteer. Wynand is vuur en vlam en sien die geleenthede raak. Hy weet lankal wat die behoeftes gaan wees. Daar is geen keer aan sy entrepreneurskap nie. Dit is hoe ek hom ken. Hoofstuk 8: Ons eetplek vir almal. Ons moet die huis leefbaar maak, veld ontbos, stikkende trekkers en masjiene herstel, kinders besig hou, plus kos maak vir 15 tot 20 mense. Boonop het ons die minimum geriewe en bestanddele tot ons beskikking. Ons kook heel hoenders in groot kastrolle, want ons het nie 'n oond nie.
Hierdie winkels het ook nie speserye nie, wel net Arabiese speserye wat ons glad nie ken nie. Dus gebruik ons net sout en peper om die spul in te kook. Hier is ook net 'n vreemde soort rys en aardappels. Die manne kom so 'n paar minute uitmekaar hier aan. Moeg geswoeg en gesweet. Dit gaan vinnig en rof in die kombuis, beman deur myself, Wynand en Seur. Wynand lig 'n kokende pot se deksel op en die stoom brand sy hand. Hy gee 'n gil en laat val die deksel. Ons werk op mekaar se senuwees ook, maar alles is gaar en gereed om uitgepak te word, sodat die mense kan opskep. Dis stil en elkeen hou by sy eie gedagtes. Dan die gesigsuitdrukkings. Die hoender is so taai soos 'n skoensool, oneetbaar. Almal moet nou maar met net rys en aardappels vir aandete tevrede wees. En van toe af koop ons nie weer heel hoenders in die Kongo nie. Boonop is die vierhoutjies van uiterste swak gehalte. Daar breek 5 of 6 vierhoutjies voordat een uiteindelik sterk genoeg is om te trek om 'n vlammetjie te maak. Teen daardie tyd is die vierhoutjie boksie ook al plat gedruk, want dis gemaak van bio-afbreekbare materiaal. Die humiditeit maak ook die karton klam en pap. Wat 'n gemors, dink ek, en voel onvergenoegd oor die wêreld wat hulle substandaard goed in Afrika afgooi. Die kuiertent en kroeg is reg oorkant ons huis, omtrent 30 meter weg. 'n Groot tent met palmtakke oor die dak, netjies neergelê en sandsakke reg rondom. Dit lyk eintlik baie mooi. In die huis se leefarea is die eetsaal. Ons het tafels, stoele, opskepplek, 'n koffiestasie en 'n tafel met brood, botter en konfyt. Buffet opskepbakke met parafienkersse onder om die kos warm te hou en dit lyk sommer baie goed en funksioneer wonderlik toe dit eers aan die gang is. Soos enige ander besigheid is daar eers 'n paar groeipyne en baie trial and errors voordat dit vorm aanneem en werk. Die etes waaraan ons so hard gewerk het aan die begin nie te wonderlik uitgekom nie, maar diegene wat afhanklik was daarvan het elke dag weer teruggekom en natuurlik het ons daagliks probeer verbeter en ons het beter geraak. Ons het gesukkel met die rys in die begin. Dit word gekook vir 20 minute, dan is dit so slap pap. Ons dreineer dit deeglik en eet dit dan maar so. Of ons moet dit niks langer as 15 minute kook nie, dan is die tekstuur meer soos wat ons dit ken. Wynand bied elke Sondagoggend in hierdie eetsaal, wat die groot eetkamer in ons huis is, 'n kerkdiens aan met behulp van 'n dagstuk boekie. Daarna drink ons saam koffie of tee, so die kerk en die bar is langs mekaar en in die geval is die bar-eienaar en die dominee dieselfde ou. Frederik die hoenderboer, hoofstuk 9. Een middag kom 'n netjies 4-wiel aangedrewe voertuig op Malolo aan. Daar klim 3 jong kinders uit en 'n man uit die voertuig. Hier is ander blanke mense, nie net ons nie, is die eerste gedagte wat onwillekeurig by my opkom. Dis Frederik Barreto en sy 2 dogters, Beatrice en Mercedes en sy seun Louis. Hulle het 'n klomp sjokolade en koekies vir ons saamgebring uit die stad. Hy stel homself en sy kinders aan ons voor en ons gaan sit in die kuierarea. Frederik is 'n hoenderboer in Pointe-Noire en het te gehoor gekom van die Suid-Afrikaners wat met mielies boer. Hy het kom kennis maak om besigheid te doen. Tans moet hy mielies invoer, maar hy kan later by ons begin mielies koop. Sy plaasbestuurder in Pointe-Noire is 'n Brasiliaan. Hy is aangestel oor 14.000 leeuhoenders in hokke. Frederik se pa besit 'n saagmeule in die binneland omtrent 'n uur se ry van Malolo af. Sy 3 broers het ook groot besighede. Die een broer is 'n visboer in Brasilië. Bruno het 'n hotel en 'n butiek delikatessen in Pointe-Noire en Alain het 'n vervoerbesigheid in die Kongo. Hulle almal is Frans en Portugees sprekend en praat 'n bietjie Engels ook. Hulle woon permanent in die Kongo, maar het ook 'n lewe in Europa. Hulle kinders gaan skool in die Kongo totdat hulle laerskoolloopbane voltooi en daarna doen hulle hoërskoolloopbane en verdere studies in Europa.
We do it like this so that the children can see how the world works, verduidelik Frederik. Goed, ek gaan dan môre aan by hoofstuk 10. Jy kan die video like, subscribe, share en die bel button druk. Dankie, geniet jou aand.